die Italiaanse dichter Dante Alighieri. Sy beroemde werk, The Divine Comedy, gaan oor 'n denkbeeldige reis wat 'n siel na die dood onderneem. Die siel gaan of na die inferno, die hel, binnen die aarde, of na die vage vuur waar die mense gees homself suiwer en sodoende waardig word om na die hemel op te vaar, of na die paradys, na die teenwoordigheid van God self. Alhoewel dit net 'n gedig is, vol fiksie, het Dante se woorde uiteindelik 'n groot invloed op die Christelike teologie gehad, veral die Rooms-Katolieke teologie. Die basiese beskouing van 'n onsterflike siel wat of hel toe gaan of na die vage vuur of na die paradys is fundamenteel deel van hierdie kerk. Baie van die konservatiewe protestante denominasies glo ook in 'n onsterflike siel wat na die dood of na die paradys gaan of na die hel neerdal. Weliswaar, indien die mens se siel nooit doodgaan nie, dan moet dit ergens heen gaan nadat die liggaam gesterf het. Kortliks, 'n valse begrip van die menslike natuur het tot die verskriklike teologiese dwalinge gelei. Hierdie week gaan ons sommige van hierdie onbybelse teorieë ondersoek, as ook die Bybelse siening wat na die dood gebeur. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 3 Desember.